In die eerste plek die kortlys soos wat hy nou is, reflekteer nie net teologiese werke nie. Die een boek byvoorbeeld is 'n digbundel, daar is 'n ander een wat 'n refleksie op 'n persoon se lewe is. Daar is meer as een wat spreek tot die politieke invloede wat daar in geloofslewe is. En dis vir my interessante perspektief, want jy weet, baie keer dan wil ons maak asof ons Christendom, ons geloof, ons teologie iets apart is van hoe ons elke dag lewe, en dis nie hoe Jesus dit in die eerste plek gedoen het nie, né? En dis nie hoe ons veronderstel is om 'n Sondag Christen in die res van die week op 'n ander manier te weer te gaan. So dis my interessant dat van die boeke daai realiteit reflekteer.